Goeiemôre my Boeta en Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om aan die einde van nog 'n week en aan die begin van 'n naweek saam met elkeen van julle te kan bid. Ek hoop julle het elkeen 'n wonderlike week gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Kom ons bid saam. Vader, baie, baie dankie vir die voorreg wat ons gehad het om nog 'n week te kon betree het. Vader, dankie dat U ons gespaar het deur hierdie week. Dankie dat U vir ons veilig gehou het, Here. Dankie vir alles wat ons uit U hand uit ontvang het, Here. Dankie vir alles wat ons kon doen. Baie, baie dankie, Here. Ons loof en prys U daarvoor. Here, vir nog 'n dag in ons lewens toegevoeg, sê ek vir U baie, baie dankie. Dankie dat ons, liewe Here, hierdie dag kan binnegaan. Here, ek bid in Jesus Christus naam dat elke boeta en sissa krag en wysheid sal hê om alles te kan doen wat hulle moet doen vandag voor die naweek begin. Ek bid, liewe Here, dat U in elkeen se harte die vreugde van Jesus Christus sal plaas, die vrede van Jesus Christus ook in hulle sal plaas, liewe Here, wat sal uitstraal na ander, Here, dat ander kan sê, maar hoe kry hierdie mense dit reg? Liewe Here, ek bid in die kosbare naam van Jesus vir die naweek wat voorlê, dat U asseblief vir elke boeta en sissa sal oorlaai met rus, liewe Here, dat hulle oorval sal word met rustigheid vir hierdie naweek. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal kan ontspan van na die week se arbeid, en ek bid, liewe Here, vir kalmte in elkeen se midde. Liewe Here, vir die aande wat voorlê, bid ek ook dat elke boeta en sissa geseën sal word met 'n soete nagrus. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, goed sal uitrus, liewe Here, en verfris en versterk opstaan wanneer die dag aanbreek. Ek bid, liewe Here, vir rustigheid in elkeen se harte en in elkeen se gedagtes wanneer hulle slaap, asseblief, Here, en mag geen stemme enige impak hê op my boeta en sissa se slaap in die aande nie, asseblief, Here. Vader, vir Sondag se dienste bid ek dat U asseblief elke kerkbyeenkoms in die naam van Jesus sal seën. Ek bid, liewe Here, om elke prediker aan te raak met 'n woord wat sal harte verander, 'n woord wat lewens sal draai, 'n woord wat op vrugbare grond sal val. Asseblief, Here, ek bid vir moed vir elke prediker. En dan, liewe Here, vir elke persoon betrokke by die aanbiddingsspanne, sê ek vir U baie dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus. Ek bid dat die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkomstig is, Here, mag dit gesalf word, sodat dit 'n soete geur en 'n soete klank sal loslaat in die koninkryk en ook so tussen die gemeente, in Jesus Christus naam. Vir elkeen wat in en om die kerk 'n diensplig het, Here, ek sê vir U dankie vir hierdie mense se bereidwillige en vrywillige harte om gebruik te kan word deur U. Ek bid, liewe Here, vir guns oor hulle lewe. Ek bid, liewe Here, vir beskerming. Ek bid, liewe Here, vir krag en vir moed waar hulle besig is om diensbaar te wees in die koninkryk. Asseblief, Here. Vader, sal U asseblief elkeen beskerm deur hierdie naweek? Ek bid dat U elkeen sal veilig hou vandag, sal waak oor elkeen wanneer hulle slaap, en ek bid, liewe Here, om 'n muur van vuur van beskerming om elke kerkgebou te plaas Sondag in Jesus naam. Here, baie, baie, baie dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie dat U na ons luister. Dankie dat U ons antwoord. Here, dankie dat U altyd beskikbaar is, nooit te ver of nooit te besig om na U kinders se kreet te luister nie. Baie, baie dankie, Here. Ons is so lief vir U en ons weet ons is niks sonder Jesus Christus nie. In die kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike naweek hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.